Dis Hannes Visser van die Oudtshoorn Courant, Woensdag 15 Mei. Ek is in Kandorstraat hier so langs die begraafplaas waar 'n groep vrywilligers vandag by mekaar gekom het om die plek bietjie op te ruim. Inwoners kla gereeld oor rommel wat hier gestort word. Die aantal vrywilligers is in groepe opgedeel. 'N Deel van hulle werk hierso. Dan is daar ook 'n deel wat af met sy Syweerstraat is daar 'n parkie wat hulle opruim. En oor kan die parkie is daar 'n leë erf. Hulle is daar ook besig om op te ruim. Hierdie is deel van 'n projek wat begin het hashtag trashback wat op 'n gereelde basis by mekaar gaan kom om die dorp te weer skoon kry. Hierdie is hulle eerste projek wat hulle aangepak het. So hulle gaan nou hier so skoon maak tot so 12 uur se kant en dan gaan die munisipaliteit 'n voertuig stuur om die rommel op te tel. Ek is nou hier by Catherine Venter hier by die begraafplaas. Sy is deel van die Trapsiekies projek en sy is die organiseerder van hierdie opruim. Catherine, hoeveel mense het vanoggend opgedaag om te help? 28, maar saam met ons is dit 34. 34, oké. Okay. En julle het nou hierdie area begin hier so rondom die begraafplaas. Is dit 'n gereelde ding? Gaan julle dit gereeld doen? Ja, ons probeer dit elke maand doen, elke 15de van die maand as dit op 'n Woensdag val, anders dit die dag naaste aan die 15de. Nou, in die 15de. So mense kan hulle regmaak die 15de van die elke maand 'n skoonmaakdag en julle sal dan sê watter area. Okay, en julle doen hierdie vandag se projek in samewerking met die besigheidskamer. Met die besigheidskamer. Ons het 'n hele paar besighede onder andere die kankerwaakplaas as okay. Is die idee dat julle elke maand saam met iemand partner om dit te doen? Ja, ons probeer dit. Ons post ons goedjies op Facebook en op die sosiale media blaaie. Okay. As mense belangstel, waar kan hulle gaan kyk? Op ons Facebookblad en ook op ons Instagram Trapsiekies projekte. Trapsiekies projekte. Okay. Baie dankie. Thanks. Dankie hoor.